Miskien het jy al gewonder, wat word alles in die kerk geskryf? Dink 'n bietjie aan die agendas vir vergaderings of die notules van vergaderings, aan verslae of rapporte waarin iemand terugvoering gee oor 'n opdrag wat hy vroeër gekry het. Weet jy dat elke persoon wat in 'n gemeente gedoop word, sy naam in 'n doopregister aangeteken moet word? En so moet daar ook 'n lidmaatregister wees waarin al die lidmate se name opgeneem is. Die register moet bygehou word wanneer daar nuwe intrekkers kom en ook wanneer lidmate vertrek of sterf. Wat van die blaadjies wat Sondae uitgedeel word of op elektroniese borde verskyn of elektronies uitgestuur word?